Goeiemôre en baie welkom. Jy kom laat ons boeke vat op die pragtige Saterdagoggend, doodstil, windstil op die stadium oopgetrek. Koel, maar nie koud nie. Ander dae oggende, gisteroggend was dit baie koud. Vanoggend is net 'n heerlike koel wintersoggend. Baie welkom. Ek hoop jy het heerlike slaap. Ek bid vir jou 'n heerlike Saterdag toe. Is vandag die 25ste Julie 2026. Ek hoop jy het 'n heerlike dag wat voorlê. Vanoggend se tema is die volgende. Die Here hoor jou, al dink jy nie altyd so nie. Ek moes hom miskien 'n bietjie korter gemaak het. Dit klink baie lank. So kom ons kap hom af en nou sê die Here hoor jou. Ek dink dit klink baie meer van pas, 'n bietjie baie korter. Maar eintlik die hele lang sinnetjie, ek sny hom maar baie korter want ek sit dit op as 'n heading, so baie keer gaan 'n lang stukkie nie so lekker af nie, of pas nie so lekker in nie, so die vandag se boodskap is die Here hoor jou. Die lang boodskap is, of die lang stukkie is, die Here hoor jou, al dink jy nie altyd so nie. Ek dink ons is almal so. Ek het nou gister so 'n draai gemaak deur YouTube en gekyk na die stukkies in die oggendstukkies wat die meeste gekyk is, en die stukkies wat die meeste gekyk was, is die Here dra jou. En dis wonderbaarlik om te sien dat die oggend wat ek uitgesaai het, wat ek die laagste gevoel het in hierdie afgelope amper 8 maande, kan ek sê, wat ek uitgesaai het, amper 9, die oggend wat ek sekerlik die laagste was, en die Here my gedra het die meeste views gekry. Almal kon assosieer met die boodskap, as ek dit so verduidelik. En ja, dit is so. Ons almal is nie altyd op 'n goeie plek nie. Ons almal het nie altyd elke dag 'n goeie dag nie. Al wil ons graag, maar ek beloof jou, hoe nader ons aan die voete van Jesus lewe, hoe beter gaan ons daar wees. Dit kan ek jou vanoggend verseker op hierdie Saterdagoggend. Baie keer probeer ons maar, soos ons gewoond is en soos ons geleer is van kleins af, op ons eie aanploeter, want jy moet mos onafhanklik wees. Onafhanklik is die hoe sal ek dit sê, is die sleutel tot sukses. Dis basies wat ons leer van kleins af. Van kleins af leer ons ouers ons om volwasse te raak, groot te raak, te leer, vir jou 'n job te kry, en eintlik afhanklik te raak. Daai selfe bloetjie, wat so 'n paar maande terug, ek dink nou aan my kleinseun, die selfde bloetjie wat so 'n paar jaar terug gegil het en geskree het, dan sy nommer 1, die kleinkinders is baie lief daarvoor om die woord te gebruik, baby boss, daai selfde persoon, raak groot, hy is op sy eie en hy kom agter, iemand het nou die dag vir my gevra, Meld, goeiemôre, hoe gaan ek? Ek sê, goeiemôre, dit het beter gegaan toe my pa en my ma nog gesorg het vir my, so, ja, dit was eintlik meer 'n spot, maar ja, dis baie keer so, baie keer in ons lewe kry ons swaar, baie keer dink ons terug en sê, toe ons in die huis was, het dit regtig goed gegaan met ons, en ons het nie eers regtig gedink daaraan nie, op daai stadium nie, want ons het geen verantwoordelikheid gehad nie, in die sin dat, jy hoef nie te worry wie die huis gaan betaal nie, jy hoef nie te worry wie die kar en die petrol gaan betaal nie, die kos, die klere, al die dinge, die vakansie, kan ek verder gaan, die te drinke in die huis. Ja, daai tyd het ons nie gedink aan, as jy die dag afhanklik raak, en jy die dag groot raak, en jy die dag onder jou huis, onder jou ma en pa's dak se huis uitgaan, hoeveel meer verantwoordelikhede jy saam met jou het nie. Hoeveel meer verantwoordelikhede moet jy dra nie. Die dag as jy trou, 'n vrou vat, die dag as jy kinders het, jou verantwoordelikhede raak net meer. Die dag as jy 'n kar kry, jou verantwoordelikhede raak net meer. Die dag as jy dalk sonder 'n werk sit, of daar gebeur finansiële katastrofe met jou, ja, al die dae sit vir my en jou op 'n slegter plek. Die dag as ons uitvind, ons het 'n ernstige siekte, dit sit ons heeltemal op 'n ander veld, dit sit ons heeltemal op 'n ander vlak. Ons kan nie ons lewe beheer nie. Jesus het nooit vir ons beloof, dit gaan net sonskyn, maan en rose wees nie, ons gaan 'n gelykpad hê nie, maar by sy voete
is dit die pad gelyker. Die pad is breër. Die stukkie wat ek vanoggend met jou wil lees in die Bybel, so die van julle wat julle Bybel saamgebring het en wil oopmaak, anders sit net saam en luister lekker saam, jy kan later. Wat lekker is natuurlik as jy jou Bybel by die hand het en jy sit so 'n stukkie papiertjie in, het maak nie saak wat jy insit nie, of in ons geval is in die dag langs die see gaan stap en die pragtigste flamink veer opgetel. Sit daai veer in die Bybel en daar op die stukkie by Genesis 21, vanmôre lees ons Genesis 21 vanaf vers 14. Nogal 'n pragtige stukkie, onthou die boodskap is, die tema is die Here hoor jou. Genesis 21 vanaf vers 14. Ag Here, terwyl ons deur die Bybel blaai en terwyl ons die stukkie soek by Genesis 21, wil ons net stil raak by u voete. Here, dankie Here, dis 'n voorreg Here om in die oggende net stil te kom raak hier by u voete en 'n instelling te maak. Ons gaan elke oggend hierby kom, laat ons boeke vat, stil raak by u voete. Here, ons kom vra en u gee altyd. Ons kom vra die woord, u bied die woord. Daar's vir elkeen 'n stukkie uit hierdie bord uit. Maak ons oë oop. Here, maak ons oë oop. Maak ons stil en rustig. Maak ons hart aanvanklik. Praat Here. Ons luister. Amen. Toe is Abraham die môre vroeg op en hy het brood en 'n sak met water geneem en dit aan Hagar gegee. Ek kon nou die stukkie vir jou 'n bietjie verder skep en vertel, maar ek wil nie. Dit is hoekom ek altyd vra, vat die Bybel en lees die stukkie voor vanaf Genesis 21 vers 1, vat hom vanaf vers 1 en lees voor en wat na die tyd gebeur het. Dis nogal baie keer baie interessant en dit plaas dit meer in konteks en dit gee vir jou iets om in die stilte tyd in die môre 'n bietjie meer te lees, 'n bietjie hoe sê hulle, vleis om hierdie been te sit wat ek vanoggend vir jou gaan lees. En toe is Abraham die môre vroeg op en hy het brood en 'n sak water geneem en dit aan Hagar gegee, deur dit op haar skouer te sit. En ook die kind en haar weggestuur. Sy het toe weggegaan en rondgedwaal in die woestyn in Berseba. En toe die water in die sak op was, het sy die kind onder een van die bosse neergewerp. Die woord is nogal vir my skerp. Dis wat gebeur het, dis direk gestel in hierdie storie, maar dit klink vir my eintlik skokkend. Weet ook vir jou dat 'n ma ook op sekere stadiums moeg raak. En dit kan ook maar tot so ver. En ek dink op hierdie stadium was Hagar geestelik en fisiek baie moeg. En toe die water in die sak op was, het sy die kind onder een van die bosse neergewerp en geloop en op 'n afstand gaan sit, so ver as dit boog kan skiet. Want sy het gesê, ek wil die dood van die kind nie aansien nie. En sy het op 'n afstand gaan sit en haar stem verhef en geween. Dink toe het stil geraak op hierdie stadium vir Hagar. Maar kyk wat gebeur volgende. En toe hoor God die stem van die seun. Luister mooi. Ons is baie keer in ons lewens so geboei met wat in en om ons aangaan en ons besef nie. En toe hoor God die stem van die seun. Nie net die gehuil van Hagar nie, toe hoor God die stem van die seun. En die engel van God het na Hagar geroep uit die hemel en haar gevra, wat is dit met jou, Hagar? Wees nie bevrees nie, want God het na die stem van die seun geluister op die plek waar hy is, of moet ons eerder sê, in die plek waar hy lê. Staan op
en tel die seun op, en hou hom vas met jou hand, want ek sal hom 'n groot nasie maak. Pragtig. Die mens roep, en God luister. Staan op, tel die seun op, en hou hom vas met jou hand, want ek sal hom 'n groot nasie maak. Daarom het die God haar oë geopen, en sy sien 'n put, en sy het geloop, en die sak vol water gemaak, en die seun laat drink. En God was met die seun, en hy het opgegroei, en in die woestyn gewoon, en 'n boogskutter geword. Hy het in die woestyn Paran gewoon, en sy moeder het vir hom 'n vrou uit Egipte land geneem. Is dit nou nie 'n pragtige stukkie nie? Kom op die einde van die voyage, sy kom op die einde van die voyage, hy kom op die einde van sy voyage. Die seun roep, Hagar sit te ween, en die Here antwoord. Ek hoop dis vir jou, net soos vir my, 'n baie mooi storie om hierdie naweek mee basies af te skop, om hierdie Saterdagoggend te begin. En natuurlik, moenie die tema vergeet van hierdie stukkie nie, is die Here hoor jou. Ek hoef eers verder te gaan en sê, al dink jy nie altyd so nie, ons weet dis waar, die Here hoor jou. Liefdevolle Hemelse Vader, ons kom sit vanoggend by u voete. En voordat ons verder gaan, wil ons net almal wat opgedra word, wat siek is, miskien wat bedroef is, wat hartseer is, opdra aan u. Die volgende mense wil ek by name noem en aan die voete neerlees: Serena, Johan, Ian en Fien. Wil jy asseblief spesiaal wees met hulle. Ons dink aan hulle, en die hele Kom laat ons boeke vat, gemeenskap bid vir hulle vandag en elke dag. Here, dankie vir hierdie pragtige oggend, die son skyn, die son wat weer opgekom het, nuwe dag, nuwe geleenthede. Dankie Here vir hierdie pragtige boodskap in die Bybel, Here. Ons voel ook baie keer, u is nie teenwoordig nie, maar u is altyd daar, u luister na ons, u hoor ons, al dink ons baie keer nie so nie. Dankie Here, dat u werk maak met ons en dat u ons nooit sal vergeet nie. Dankie dat u lief is vir ons, dankie dat u vir ons aan die kruis gesterf het. Vergeef my Here as ek nie elke dag leef soos wat u graag sou wou hê ek moet leef nie. Help asseblief vir my deur die Heilige Gees om vir my elke dag meer en meer bekend te maak die dinge wat ek verkeerd doen in my lewe. En dat die Heilige Gees my meer en meer elke dag help op die regte pad. Dat ek sal leeg raak van my, vol raak van die Heilige Gees, en die Heilige Gees toelaat om te werk, te lewe, te praat en te dink binne in my. Vergeef asseblief ons sondes, Here. Help ons om ons sondaars ons skuldenaars wat verkeerd doen teenoor ons te vergewe. Ons wil so maklik 'n wrok koester, en u leer ons nie so nie. U sê vergewe en vergeet. Ons gaan vanoggend en ons gaan na ons kas toe, ons maak ons kas oop, Here. Ons haal ons baadjie uit, daai baadjie van liefde, help ons om die baadjie aan te trek en help ons om die liefde uit te lewe vanoggend teenoor almal rondom ons naastes. Help ons daarmee om die liefde uit te lewe. Help ons om, soos ek gisteroggend te vra het, net een keer per week, net een keer per dag goed te doen aan iemand. Dis wat u vra ons moet doen. Help ons om dit uit te lewe. Ons steek ons hande op in die hemel, ons kyk op na u en ons sê, Jesus, take the wheel. Vat asseblief die stuurwiel, Here, ons lewens en ons geestesvoertuig en bestuur ons in die jaar in wat voorlê. Want waar u in beheer is, daar weet ons, gaan alles net reg gaan en goed gaan. Ons vertrou op u, ons plaas u in beheer van ons lewens. Ons vra die dinge nie omdat dit verdien die Here, maar enkel alleen uit die genade en magtige naam alleen, en u liefdevolle naam alleen. Amen.